breaks the power of sin and darkness. His love is mighty, so much stronger. The King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth, holy thunder, leaves us breathless, in awe and wonder. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing. Glo die Here op my hart kom lê het vanaand. So 2021 by Edge gaan ons praat oor hardcore topics of temas. Nou al die goed wat mense nie eintlik oor wil praat nie, maar dit is daar. Al die hardcore goed. En Januarie begin ons met die tema dood. Nou as ons praat oor die dood, is daar soveel goed wat mense eintlik kan sê. Jy weet, dood bedoelend iets wat nie meer lewe nie. Mense wat ons afstaan in die dood, dooie situasies. Maar vanaand wil ek met jou kom gesels oor iets wat ek die laaste ruk in my eie lewe beleef het.
of waaroor ek dit terug in my eie lewe beleef het. En baie keer as ons praat van die dood, ek onthou as kind, as iemand die woord dood gesê het, was ek verskriklik bang gewees. Ek was altyd bang gewees om dood te gaan, enig ek was bang gewees dat my ma en my pa gaan dood. En dis my lekker om te kan sê vandag, met die genade van die Here, dat ek nog nie iemand naby aan my verloor nie. So daarom het ek besluit, ek kan nie regtig praat oor om iemand af te staan in die dood nie. Maar ek wil graag iets deel uit my eie ervaring uit. En wat ek vanavond wil share is, lewe jy dood? So dis my tema vanavond, lewe jy dood? En nou denk jy seker al, lewe jy dood, wat beteken dit? Nou wat het beteken is, baie keer lewe ons. Bedoelend, my ouma het altyd gesê, en ek dink dit is iets wat baie mense seker maar sê, maar die ligte is aan, maar niemand is by die huis nie. En wat ek bedoel met dit is, baie keer lewe ek en jy dag tot dag, ons gaan werk toe, ons gaan huis toe, maar aan die binnenkant voel ons dood. Aan die binnenkant voel het vir ons, ons beleef nie goed die selle nie. Aan die binnenkant voel het vir ons, maar ons voel nie die selle nie. Ons emoties is nie die selle nie. Ons voel genuine dood. Dit voel asof ons niks aangaan nie. En die Afrikaanse woord, of die woord wat ek wil gebruik is naam. En die Afrikaanse woord vir naam is verdoof. En, jy sien, was jy ooit hospitaal toe gewees, of was jy ooit by die tandarts gewees, wat hulle in jou tanden moet werk, of 'n tand moet trek, nou baie keer wat hulle doen, hulle verdoof dit eers, so dat jy dit nie kan voel nie. So, miskien gaan ek en jy baie keer so deur die lewe. Ek wil jou story vertel, en hierdie story gaan terug toe ek wel, ek dink ek was 9 jaar oud, nou ek het op 'n plaas groot geword, saam met my pa het geboer met beeste, en van kleins af het ek al begin trekkers bestuur, trokke bestuur, bakkies gery op die plaas, jy weet, dis die voordeel wat jy het as jy op die plaas groot word. En ek onthou hierdie een middag laat, is ek besig, ek dink dit was 'n somervakansie, is ek besig om my pa te help. En ek onthou ek is op die trekker en ons het vir die beeste gaan kos gee, gaan voer gee en ons kom terug. En ek is besig om die trekker te bestuur. En my pa sê, okay, ons moet net die sleep wel afhak, waarop ons die beeste se voer gelaai. Maar dit is 'n enkel as sleepbaan, as jy nie weet wat dit beteken hy het net 2 wiele, een aan elke kant. So as jy hom afhak voor, dan gaan hy val. So wat gebeur die dag, is my pa is achter die trekker besig om die pen uit te trek, so dat ons die waal kan afhak, en ek gaan te vinnig vorentoe, voordat my pa heeltemal die blok onder die sleepbaan kon sit om hom level te hou. En wat gebeur is, die sleepbaan val op my pa se toon. En langs toe die kort is, hy is dokter toe, om die toon te red, en hulle sit toe penne in sy toon. En tyd gaan verby, en die toon word gesond, en het raak toe tyd, dat hulle hierdie penne, wat hulle in die toon gesit het, moet uithaal. En ek sal nooit vergeet die dag, wat my pa hierdie story vir my vertel nie. Hy sê vir my, hy sit daar, en next moment, ruk die dokter soos 'n klein tangiekie uit. Net 'n klein tangiekie, ek dink is 'n leverman noem hulle dit. En sonder om sy toon te verdoof, sonder om enige pyn goed te gee, vat hy, voor hy my pa gewaarsku het, vat hy dan, klop, klop, trek hy 2 penne uit. Nou kan jy net dink, hoe seer dit moet wees, as iemand, een pen, soos een stukkie staal, uit jou toon uit trek, sonder om te verdoof, sonder om vir enig iets te gee daarvoor, sonder om jou te waarsku. My pa sê vir my, hy het elke millimeter, gevoel, hoe daai dingetjie uit sy toon, en al was het vinnig, hy het al die pyn gevoel. So voel ek en jy sekere goed. So voel ek en jy emosies, en ons beleef sekere goed. Maar ek het so rukkie terug deur die ding gegaan, waar dit vir my gevoel het, ek is so moeg, en ek oorwerk myself, en ek het nie deur so ding gegaan, waar dit vir my gevoel het, ek is dood. Vir my gevoel, ek is dood in die binnenkant, so die ligte is aan, maar nie ons by die huis sien. Ek was daar, maar ek was nie daar nie. Ek beleef eweskeerlik sekere goed anders. Ek sikkel om dit het vir my gevoel, ek sikkel om die Here se stem te hoor. Dit voel vir my, ek hanteer mense anders. Dit voel vir my, ek reageer anders. En miskien is hierdie jy. Nou wil ek vir jou sê, die lewe gebeur. Daar sekere goed, en ons allemaal weet, 2020 was 'n harde jaar. 'N baie, baie harde jaar. En, miskien het al goed in jou lewe gebeur wat onregverdig is. Sien, in hierdie jare het soveel goed gebeur wat ek en jy nie kan beheer nie. Het soveel goed gebeur wat ons nie in beheer van is nie, van was nie. En, dit kan ons baie keer so laat voel. Dit kan ons baie keer laat voel, maar ons is moeg.
en daar's heeltyd een ding op die ander ding, een ding op die volgende ding. Maar kom ons kyk gou na Josef se storie. Josef, as jy nie vir Josef ken nie, is 'n ou met 'n klomp boeties. Hier is nou die kalweergawe van die storie. Is 'n ou met 'n klomp boeties en sy boeties het hom nie baie gelaik nie, want hy was baie lank sy pa se witbroodjie. Nou Josef het drome gedroom. En eendag gaan hy na sy boeties toe en hy vertel hulle van hierdie droom. So lees saam met my Genesis 37 vers 5. Eendag het Josef 'n droom gehad. Hy het dit vir sy broers vertel, waarna hulle hom nog meer gehaat het. So hulle het nie van hom gehou nie. Kom luister na hierdie droom van my, het hy gesê. Ons was besig op die land om gerwe graan vas te bind. My gerf het reg op gestaan, maar julle gerwe het rondom kom staan en laag voor myne gebuig. Gaan jy dan ons koning word? Gaan jy nogal oor ons regeer? Het sy broers hom gespot. Na die vertelling oor die droom, het hulle hom nog meer gehaat. Daarom het Josef nog 'n droom gehad, en hy vertel dit weer vir sy broers. Luister na hierdie droom, sê hy. Die son, maan en 11 sterre het voor my kom neerbuig. Hierdie keer het hy dit aan sy pa en sy broers vertel. Sy pa het hom vermaan. Wat so soort gedroom jy? Het sy pa gevra. Sal jou ma, jou broers en so waar en ek so waar voor jou kom neerbuig. Maar terwyl sy broers jaloers was op hom, het sy pa tog daaroor nagedink en gewonder wat dit als sou beteken. So Josef het drome gedroom. En van hier af, soos wat jy nou kan aflei, sy broers het nie baie van hom gehou nie. En ek meen, baie keer het jy al goed vir mense gesê, dan dink mense jy is mal. Weet jy of dit net ek is nie. Maar ek het al goed beleef, goed gesien, dan dink ek, joh, eendag gaan ek hierdie kan word, eendag gaan ek hierdie kan bereik, en dan sê mense soos, eerder nie. Van hier af, het sy broers omgevat en hom in 'n put gegooi. Nou kan jy net imagine jou boeties en sissies gooi jou in 'n put. Ek dink as jy boeties en sissies het, wou jy hulle al dalk in 'n put gegooi het. Maar sy broers gooi hom in 'n put. Kort daarna verkoop hulle hom as 'n slaaf aan 'n groep mense. Toe verkoop hierdie groep mense hom aan Potifar. En langs toe die kort, Potifar se vrou probeer vir Josef verlei. En Potifar vind dit uit, maar Josef het eintlik niks om dit te doen nie, en next moment sit Josef in die tank, oor iets wat hy nie eers gedoen het nie. En dan op die ou einde van die storie, word al Josef se drome waar. Nou, dit is nou 'n baie kort verduideliking van wat in Josef se storie gebeur. Maar, soos wat jy kan hoor in Josef se storie, het daar 'n klomp goed gebeur, wat hy nie voor van beheer was nie, en wat onregverdig was. Maar jy sien, hier is wat ek vir jou wil sê vandag. Miskien lewe jy dood as gevolg van goed wat jy kan verander. Nou, hier is wat ek wil sê. Ek weet dat baie keer in ons lewens gebeur al goed wat onregverdig is. En ons kan iets daaraan doen. Maar, wat ons wel kan doen, is ons kan verander hoe ons dit hanteer. Ons kan verander hoe ons optree as dit gebeur. So, vandag wil ek 3 goed met jou deel, wat ek dink ons doen, en ons in ons pad laat staan om by God se droom vir ons lewens uit te kom. Jy sien, soos wat Josef deur al hierdie goed gegaan het, God het 'n droom gehad vir sy lewe en 'n plan gehad vir sy lewe. En vir hom om daar uit te kom, het hy nodig gehad om naby te bly aan die Here. En miskien is daar goed in ons lewens wat ek en jy doen, wat nie daar moet wees nie, wat ons keer om by God se droom vir ons lewe uit te kom. Jy sien, die punt wat ek wil maak is, miskien voel jy dood of verdoof, of net pleinig moeg en oor het, as gevolg van goed wat jy in jouself doen. Nou ek wil 3 goed met jou deel, wat ek dink ons baie keer in die pad laat staan. So, die eerste ding wat ek vir jou wil sê is, en hierdie is dalk nie goed wat jy wil hoor nie, maar miskien is dit goed wat jy moet hoor, want is definitief goed wat ek moes hoor. Laat gaan jou trots. En hierdie is 'n ding waarmee ons baie sukkel. En as jy nou nie wil admit dat jy sukkel met trots nie, dan sukkel jy 10-10-1. Met trots. Jy sien, trots keer my en jou om eg te wees. Dit keer my en jou om real te kan wees. Om net te wees wie ons is. Jy sien, baie keer sit ons 'n maskertjie aan. Okay, ek weet in hierdie tyd moet ons 'n maskertjie aan sit. Maar baie keer sit ons 'n masker aan wat ons heeltemal iemand anders maak. En dit is so moeilik eintlik in vandag se tyd. Want alles is op sosiale media. Dink gou daaraan. En op sosiale media is dit so maklik om fake te wees. Mense in die kerk is fake.
Ek het al gehoor van soveel mense wat nie wil kerk toe kom nie, as gevolg van mense wat op 'n sonoggend in die kerk staan met hulle hande in die lig, maar saterdag aand doen hulle nie goed wat ek sou sê die Here se naam groot maak nie. Jy sien, wanneer ek en jy ons trots laat gaan, dan kan ons begin admit dat ek en jy maak foute. Ons doen baie keer goed wat ons nie moet doen nie, maar die eerste stap van gesond word, die eerste stap van iets regmaak, is om te admit, dis verkeerd, dis 'n probleem, ons het 'n fout gemaak. Jy sien, deur Josef se hele storie, en gaan lees dit, Genesis 37, was hy eg geweest, was hy reëel geweest. Hy het nie probeer om iemand te wees wat hy nie is nie. Kyk, ek dink hy het geweet, sy boeties hou nie van hom nie. Ek dink hy het geweet, mense dink hy's weird. Maar hy was net hy. En miskien het jy net vandag nodig om te hoor dat God het jou gemaak om te wees wie jy is. En wat ek met dit bedoel? Jy sien, mense gaan dalk dink jy's vreemd, mense gaan dalk dink jy's weird. Miskien dink jy ewen, jy dink anders as ander mense. Maar wees jy net die beste jy, wat jy kan wees. Dis belangrik om te groei, dis belangrik om vorentoe te gaan, om beter te word. Maar moenie verloor wie God jou gemaak het om te wees. As gevolg van wat mense sê, of as gevolg van dat trots in jou pad staan nie, omdat jy te bang is om te admit jy te fout gemaak, of jy is verkeerd. En die tweede punt wat ek wil maak is vergewe. En baie keer is ons te trots om te vergewe. En in hierdie tyd wat ek so moeg was, wat ek vir my gevoel het, ek is verdoof, ek is nam, het al goed in my opgekom wat ek dink ek al lank, wat ek gedink het, ek het al lank al meer vrede gemaak, wat ek eintlik nie meer vrede gemaak het nie. Want jy sien, as ek en jy so voel, dan is ons sommer kwaad vir die wêreld. As ek en jy so voel, dan is dit almal se skuld, behalwe my en jou skuld. Maar in hierdie tyd het ek besef, toe ek deur dit gaan en ek word weer kwaad vir daai mense en ek dink weer terug aan dit, toe besef ek, Makaal, het jy regtig vergewe? Het jy regtig dit agter jou gesit? Baie keer sê ons dit, jy weet, net sodat ons verby die situasie kom, ja, ek het vergeet, in die kerk is dit nogal 'n ding van, ja, ek het hulle vergewe en vrygespreek, so ek kan nou maar aangaan met my lewe. En dis belangrik om dit te doen, maar sê jy dit nie, of doen jy dit regtig? Jy sien, jy kan nie sê, dat jy iemand vergewe en vrygespreek, maar al waar jy elke dag praat, is oor daai persoon nie, en oor hoe sleg hulle is nie. So, miskien moet jy dalk vandag iemand bel, wat jy weet jy moet vergewe, wat jy weet jy moet vrede maak. En dan my derde punt is, hou op om jouself jammer te kry. En ek sê hierdie, want dit is iets wat ek in my eie lewe gesien het. Dit is iets wat my vir lank terughou het. Jy sien, ons as mense kry onsself so vinnig jammer. Jy weet, van die lewe is ons te erg. En in dit wil ek vir jou sê, dat daar gaan geslegte goed gebeur. Ek meen reg deur Josef se lewe, hy was in 'n put gegooi. Hy is verkoop as 'n slaaf deur sy eie broers. Hy is in die tronk gegooi oor iets wat hy nie eens gedoen het nie. Goed gebeur, slegte goed gebeur. Maar gaan jy toelaat dat jy jouself so jammer kry, dat jy God se doel vir jou lewe mis? Jy sien, baie keer kry ons onsself so jammer, en ons is so gefokus op, arme ek, en dit is so hartseer. My lewe is so moeilik, kom ek sê vir jou, jy is nie die enigste een wat die hele dag 'n masker moet dra nie. Jy is dalk nie die enigste een wat 'n pykkat moes vat nie. Jy is dalk nie die enigste een wat minder tyd saam met jou familie kan spandeer nie. En hierdie goed is taf. Dis regtig moeilik. Maar gaan jy so besig wees om jouself jammer te kry daaroor, dat jy mis? Gaan jy so besig wees om gefokus te bly op dit wat in die verlede gebeur het, dat jy mis wat God nog in die toekoms wil doen? Jy sien, Josef het homself nie so lank jammer gekry, dat hy gemis het wat God besig is om sy lewe te doen nie. En dan my laaste punt. En in hierdie punt kan jy maar lees wat jy wil, en jy kan maar self dink wat dit vir jou gaan wees, maar kry jou prioriteit reg. En hierdie is iets waarmee ek lank gesukkel het. Maar een ding wat ek besef het, is dat God moet my nommer 1 prioriteit wees. Jy sien, sonder die Here is ek en jy niks nie. Ons is nie in staat van enigiets nie. Hoor gou hierdie skrifgedeelte. Jy sien, so Josef was in die tronk gegooi, onregverdiglik, maar hy het elke keer 'n manier gekry om homself op te werk, om vir homself 'n naam te maak. En hy het hier in die tronk of vir homself so 'n naam gemaak, dat die tronkwagte of tronkbewaarder
hom begin vertrou het. So hoor gegee, Genesis 39 vers 23. Die tronkbewaarder het geen bekommernis gehad nie, want Josef het oor alles toesig gehou. En dan hier is die stuk waarop ek wil fokus. Die Here was met hom, sodat hy suksesvol was in alles wat hy gedoen het. Jy sien, ek dink nie dat Josef enigsins al hierdie goed kon deurmaak as God nie by hom was nie. So my vraag aan jou is vandag, is God jou eerste prioriteit? Of draai jy eers na die Here toe? Vat jy eers jou situasie na die Here toe, wanneer God jou laaste opsie is? En ek vra hierdie vraag, want ek vra myself hierdie vraag. Dis iets wat ek al in my eie lewe gesien het. Ons raak so besig en so gefokus op wat om ons aangaan en hierdie situasies wat ons moet uitfigure, dat ons vergeet. Dis eintlik nie eens ons battle om te fight nie. God was by hom gewees. Ek wil afsluit deur vir jou hierdie te lees. Genesis 42 vers 6. Josef was in beheer van die hele Egipte. Hy het ook die graanverkope behartig. Daarom het sy broers na hom toe gegaan. Hulle het diep voor hom gebuig. En aan die begin van vers 7 sê, Josef het hulle dadelik herken. Nou ek het nou 'n baie lang storie kort gemaak. Maar jy sien, hierdie storie begin, waar ons gelees het in Genesis 39, waar hy vir sy broers gaan vertel van hierdie drome, wat hy vir hulle gaan sê, van hulle gaan eendag voor hom buig. En hulle dink, hierdie ou is van sy kop af. En dit het gemaak het hulle om meer haat. En dan hier lees ons in Genesis 42, hulle het diep voor hom gebuig. God se droom, die drome wat God vir hom gegee het, het waar geword. En Josef het hulle dadelik herken. Nou ek wil net hê, dink jouself in 'n oomblik. Hoe moes Josef voel op daai oomblik? Wat hy sy broers voor hom sien staan, die mense wat hom verkoop het as 'n slaaf, die mense wat hom in 'n put gegooi het, die mense wat gemaak het dat hy eventually onregverdig in 'n tronk gegooi word. Hy sien hulle voor hom staan. Kan jy net imagine wat deur sy gedagtes moes gaan? Kan jy net imagine hoe sy hart moes klop? Want hulle herken hom nie, maar hy herken hulle. En ek dink nie dat Josef daar sou kon staan as dit nie vir die Here se hand in sy lewe was nie. Jy sien, eerstens, maak God jou eerste prioriteit. Moenie jouself so jammer kry dat jy mis wat God in jou lewe wil doen nie. Al is dit moeilik. Vergewe mense, al laat hulle jou voel soos niks werd nie. Al gooi hulle jou in 'n put. En moenie dat trots tussen jou en God se droom vir jou lewe staan nie. En ek sien dit in Josef se lewe. God was sy eerste prioriteit. God was by hom gewees. Hy het mense vergewe. Hy het hierdie broers van hom wat hom so seer gemaak het, hy het hulle vergewe. Hy het nie toegelaat dat trots in sy pad staan nie. Hy was real. Deur dit alles was hy net wie God hom gemaak het om te wees. En hy het nie homself jammer gekry nie. Ek meen, hy kon maklik gesê, "Oh, my lewe is so erg, hy is in 'n tronk gegooi." Maar hy het nie. Hy het net bly vorentoe gaan. Hy het net bly vorentoe gaan. Ek wil weer vir jou sê, die feit dat jy hierdie video kyk, beteken dat God is nog nie klaar met jou nie. Die feit dat jy nog asemhaal, beteken God is nog nie klaar met jou nie. God het 'n droom en 'n plan vir jou lewe. En as jy dalk hierdie video kyk en jy sê vir my, "Kaal, ek wil lewe. Ek wil nie meer dood voel aan die binnekant nie. Ek wil nie meer toelaat dat hierdie goed my laat dood voel nie, my verdoof nie." Want die lewe is mooi, daar is soveel mooi goed om te ervaar, mooi goed om te beleef. Ek wil nie meer dood voel nie, ek wil nie meer hê my emosies moet so verdoof wees, dat ek nie meer gelukkig kan wees nie. Is dit juist, man? Wil jy nie net jou oë sluit nie? Ek wil graag saam met jou bid. Here, ek kom bid vanaand vir elke persoon wat hierdie online boodskap kyk. Here, daar waar ons deur 'n baie moeilike jaar is, Here. Daar waar ons dalk voel ons is dood, Here. Daar waar mense is wat hierdie kyk wat voel, maar hulle wil nie eintlik eers vorentoe gaan nie. Want ons voel niks, ons beleef niks, ons niks mooi meer nie. Alles is net sleg. Here, my gebed is dat as daar goed in hulle lewens is wat hulle moet uitsort, wat hulle moet begin doen, Here, dat U hulle sal kom help, hulle sal kom wys. Here, wat is die goed? Miskien moet hulle nie toelaat meer dat trots in hulle pad staan nie. Miskien moet hulle ophou om hulle self jammer te kry. Here, miskien moet ons net mense vergewe.
Here, my gebed is dat ons almal vanaand God ons eerste prioriteit sal maak, Here. Here, dat ons U altyd eerste sal sit in ons lewens, Here, want vanaand kom verklaar ek net weer, sonder U is ons niks. Sonder U kan ons nie. Here, dankie. Dankie, dankie, dankie dat U 'n goeie God is, 'n goeie Pa is. Here, kom in 2021 en kom verras ons. Here, want ek het 'n groot, groot verwagting. Here, kom gee vir ons krag. Kom gee vir ons krag as die mense is wat hierdie kyk, wat voel, hulle kan nie meer aangaan nie, hulle wil nie meer, Here. Kom gee vir hulle 'n nuwe krag, Here, want U is ons bron. Here, dankie. Dankie, dankie, dankie dat ek weet. Here, hierdie seisoen waar hierdie mense dalk gaan, van dood voel, gaan ook verbygaan. In Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vanaand hierdie boodskap geluister het. Ek hoop regtig dat dit vir jou iets kon beteken. En ek wil net vir jou sê vanaand, as jy vanaand dalk dood voel, ek was ook daar, net nou onlangs gewees, maar te danke aan 'n goeie God wat ons dien, is ek daardeur. Jy sien, dis belangrik om te rus. Maak seker dat jy vat 'n tydjie net om terug te staan uit die wêreld uit en te sê, maar Here, wat is volgende? Vat net 'n oomblik om asem te haal en ek beloof jou, alles gaan oké wees, want God is aan jou kant. Mag jy 'n fantastiese week verder hê.